Figueroa. Ja, Sorry. Nogals the heartbreaker. Ek wonder of hy nou dink hy is soos 'n ladies man Is of hy iets. nou die, dis dit sy bynaam? Ja, the heartbreaker. Is seker nou, hy het sulke blou oë en nou dink hy seker al die katte hou van hom. Maar moet ek ook nou 'n heartbreaker wees, want ek het ook blou oë. Maar okay. Ek dink sy gesig lyk 'n bietjie beter as myne. Anyway. Ja. Teen JC Magdaleno. Okay, nou blou oë het gewen, 9 round KO sommer. Ja, onthou jy het hom 'n body shot geslaan, Hy toe kan hy body maar shot. nie. 'n Body shot. Maar dit was nogal snaaks, want die bel lui ting en toe hy lui ting, toe slaat hy op hy selfe noot om met die body Nee, shot. dit was net voor dit. O, is dit net voor dit? Ja. En toe sê ek, jy sê op die klok en ek bedoel die klok en Skalk sê ja, op die klokke. Dit het nog eens Toe gelyk dink as jy, op die hy het hom klokke, op die ja. klokke geslaan, want die angle was nie Was so nie- cool geweest nie. Maar toe was dit 'n solid flippin body shot en die ou kon nie opstaan nie, so dis nie 'n TKO nie, dis 'n Dis legit 'n KO. knockout geweest, In the maar body. ek kan nie veel sê nie. O, ons moet bieg. Ons gaan nie lieg. Ons het nie daai Maase dier pay-per-view gekoop van Canelo nie. Ons het besluit ons spaar ons pay-per-view geldjies vir Usyk Fury wat oor 2 weke is. So bly ingeskakel. Daar gaan jy beste prediction kry wat jy nog in jou lewe gehoor het. Maar van Skalk af. No En pressure. so jy moet nou, ja, jou huiswerk loop doen nou, Skalla. En ja, so ons het basically net al die highlights gekyk en ons het vir Canelo darem 'n paar verskillende highlights gekyk om 'n goeie Om iets idee te te kry weet, ja. wat gebeur het. So ja.